Skyn getyд op die rotse. Gee jou lewe aan my oor. Donker diepe waters, sal ek by jou wees, jou gebede hoor. En ek onthou toe ek jou gemaak het. Ek was daar in jou diepste seer. Ek het elke haar op jou kop getel. As jy val het ek jou opgehelp, my kind. My Sions bruid, my liefling, ek sal jou nooit verlaat. As my planne nie vir jou sin maak nie, vertrou dan tog net my hart. My Sions bruid, my parel, waar kom jou op vandaan? Dis ek wat jou uit die struik uithaal. Ek sal jou lei, jy behoort aan my, my Sions bruid. Ek weet dat jy my baie lief het. Jou hart het jy aan my toegeken. Ek sal jou in my hand wegsteek. As die vyand kom, dan sal jy weet, dit is reeds gewen. Nasies het ek vir jou verry. Maak my. Gaan ons hier. Prys die Here, prys die Here. Prys die Here, prys die Here, prys die Here. Ek wil haar drukkie gee. Prys die Here, prys die Here. Geseën is van die Here. Julle kos het nog nie gekom nie. Nee, ons is dood van die honger. Wêreld, prys die Here, prys die Here. Steven, wat sê jy, Boeta? Ek is pastoor en selfpersoon. Amen, amen. Hierdie man gaan ons klankman word en livestream ook nog doen. My sus, wat sê jy? Ek is steeds nog pastoor. Johnny. Halleluja, halleluja, halleluja. Ek moet julle eers almal afneem. Prys die Here. Prys die Here. Myself as losprys vir jou gegee. Jou identiteit is vas in my, vir ewig in my hart geskryf is jy. Ja, is jy. My Sions bruid, my liefling. Hallo pastoor, ek sit sommer trane binne my te sien hierdie mense help ons en begin so mooi lyk. Elke liewe een van hulle wat ons gekry het, wat ons gevra het, help ons, gee vir ons 'n prys en nou wil hoor dis van die kerk. Elke een het gesê, ek gee discount sonder enige voorwaardes, sonder enige bid vir my besigheid. Elkeen het net gesê, ek gee discount en ek bid, ek vra pastoor asseblief, hierdie mense moet vra dat Jesus hulle sal seën. Dit is net wonderlik. Ek kan nie glo nie. Pastoor moet 'n lekker dag hê. En ek dank vir Jaco. Hy doen so baie vir ons. Die Here seën elke liewe een. Ek vra dat pastoor asseblief net vir hierdie mense, elke een wat ietsie doen, iets gegee het, net sal bid vir hulle en hulle families. En moet 'n lekker dag hê, pastoor. Ons sal altyd in Jesus onthou hoe het alles begin. Dis die vierde diens vandag by Jackal on the Beach. Kyk al die trappe wat jy moet klim om by die ingang in te kom. En die Here het hierdie plek vir ons beskikbaar gestel. En die eienaar het nooit gehuiler gesê kom hou julle dienste op 'n Sondag nie. So net om vir julle te wys, opslaanwerk, voorbereiding, so voordat die diens moet begin, moet ons omtrent uur, 2 ure voor die tyd ry. 'n Uur voor die tyd, 2 ure voor die tyd hier aankom. Ry, nee ry, so dit is 'n uur voor die tyd hier is om op te slaan. En ons is elkeen besig en ons sal dit altyd onthou. Altyd na die basics toe terugkeer om te onthou hoe het ons begin en hoe die Here vir ons goed is om dit te kon doen. Dis in 'n pop, met ander woorde in 'n plek waar mense baie keer drink en dis waar Jesus ook bedien het altyd en vir Jesus was uitgekry en gesê was 'n vraat en 'n wynsuiper terwyl hy die evangelie verkondig het daar waar dit nodig is. Ons kan nie net wyn en plekke in hierdie lewe of drank of enigiets ons grondgebied, ons God se grondgebied steel nie. Ons moet juis grondgebied wen en in hierdie plekke kom en die evangelie kan verkondig. En dis hier waar ons nou bymekaar kom en werklik soos 'n gemeente begin groei. Hulle dra nou nog stoele in, hulle is nog besig. Dalk een is getroud, kyk daar. Dra hulle stoele in, stoele uit. Want dis alles tot eer van die Here. Verlede week het mense baie gekom. Ons vertrou die Here, soos die Gees van God lei, sal dit wees. Want God moet verheerlik word. Die Here moet verheerlik word en elke siel moet bereik word, opreg tot eer van die Here. Jesus is in 'n stal gebore. Ons wil baie keer die grandste plek hê. Maar selfs Jesus het nie eens 'n huis gehad nie. Hy het die evangelie soms dalk onder bome, bo op berge, langs die strand verkondig. Ons het die voorreg van 'n gebou tot eer van God. Ek sal jou nooit verlaat. As my planne nie vir jou sin maak nie, vertrou dan tog net my hart. Dis nou alles deel van kerkplanting van siele. Dis baie meer as om net 'n preek of 'n kerk te plant te sê ons nou kerk. Al as jy in die begin is, want dan is dat jy baie wat jy moet doen, aan plek moet kry, gereed moet kry tot eer van Vader God en ook, ek wil nie net sê vir die gerief van die siele nie, maar dat daar nie ongemak vir siele is nie. Gasvry, liefde is en so om alles in die begin in plek te kry, is 'n groot saak, 'n groot storie waarvoor ek Vader God dank. Dis nie net stoele wat jy koop en plank en 'n preekstoel nie, en 'n gebou wat jy huur nie. Daar is baie, baie, baie wat jy moet doen. En kyk net hierdie, ons het 'n ordentlike matriek wat baie verkoop. Ons dank die Here God. Hierdie is maar deel van die proses. En ons dank die Here hiervoor. Dis alles vir Vader God en vir siele. En dis om Vader God hierdeur ook te verheerlik. Want die elke siel te sê is welkom. Ons sal ons beste altyd gee sodat dit vir jou altyd moet goed werk. Dat jy kan sê jy voel tuis, jy voel welkom met 'n koppie koffie. Jy weet nie altyd die pad wat gestap was tot daai koppie koffie nie, maar weet wat, prys die Here, dis nie wat saak maak nie. Dit is jou siel en jou verhouding met God wat saak maak.